Goeiedag, baie welkom by Woordspieël. Baie dankie dat jy vandag weer tyd maak om hierdie video te kyk en om ook saam deel van hierdie reis te wees, om hierdie dalk met iemand te deel, om ook in hulle 'n passie vir die woord van God los te maak, soos wat ons deur die woord lees. En ons trek nou al by Lukas hoofstuk 21 en ek lees vir jou vers 34 tot 36. Die tema is afgestompte sinne. Ek lees vir jou: Spits julle daarop toe dat julle sinne nie afgestomp word van te veel eet en drink en deur die bekommernisse van die lewe nie, en dat daardie dag julle nie onverhoeds soos 'n struik oorval nie, want daardie dag sal oor al die aardsbewoners kom. Wees wakker en bid altyd deur vir krag om alles wat gaan gebeur veilig te deurstaan, sodat julle kan verskyn voor my, die Seun van die Mens. Jesus beskryf hierso tekens van die einde van die tyd en sy wederkoms in die voorafgaande verse, en nadat hy dit beskryf het, gee hy hierdie waarskuwing aan die hoorders: moenie julle sinne verstomp deur die plesiere, en dan sê hy kos en drank en die bekommernisse van hierdie wêreld nie, sodat daardie dag julle nie onverhoeds betrap nie. Nou natuurlik sal die dag wanneer Jesus terugkom nie onverhoeds by iemand verby kan gaan nie, want dit gaan almal affekteer en almal gaan daarvan weet, maar ons kan onverhoeds betrap word omdat ons nie in gereedheid lewe nie. Dit kan wees dat ons so afgestomp raak in ons gees en in ons gemoed dat ek nie meer op die regte plek is wanneer dit gebeur nie. Nou wat is die goed wat Jesus hierso sê ons sinne, om met ander woorde ons gees, kan verstomp of afstomp? Ons lees hierso dat hy sê dit is goed soos kos en drank, die plesiere van hierdie lewe, en dan ook die bekommernisse van hierdie lewe. Ek moet my fokus elke dag reghou, biddend en afwagtend vir Jesus. En dis hoekom Jesus hierso sê, bid, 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 bly biddend, bly sensitief, bly ingestel. Ek moet elke dag my skatte in die hemel bymekaar maak, want dan sal my hart daar wees. Ek moet my fokus reghou. Wees elke dag wakker, wees biddend. Moenie toelaat dat die tydelike my fokus op die ewige goed afstomp nie. Kom ons bid saam. Heilige Gees, hou my wakker en gefokus. Ek sal waak, ek sal biddend wag vir die koms van Jesus. Ek sal elke dag biddend en ingestel lewe. Hierdie wêreld is nie my huis nie. Help my om my fokus te hou op dit wat reg is, en dat goed soos plesiere en soos bekommernisse nie my sinne afstomp nie. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Die Here seën jou. Deel hierdie met iemand en kom ons reis weer môre saam.